dis regtig waar wanneer mens vir volwasse mense 'n geskenk gee, is dit nie nodig om hom toe te draai. Die kinders is baie meer exciting om 'n ding oop te maak. Maar as mens byvoorbeeld 'n handdoek of 'n waslapie of 'n vadoek vir iemand wil gee, dan kan mens hom net basies oprol. Jy maak maar net 'n mooi stryk. En jy sit basies om ook net so.